hoofdstuk 7 en ons gaan saam lees vanaf die 11e vers uit die wonderlijke, wonderlijke woord van die Here. Nou, hierdie is een gedeelte wat een mens eindelijk kan toepassen op so baie dinge. Ek het al dit by een begrafenisdienst al gepreek, hierdie soortgelijke gedeelte, maar dit was nou natuurlijk een hele ander boodskap gewees. Ek het al hierdie boodskap gepreek, as dit kom by geneesing, maar vandaag gaan ons nou so'n bietjie die klem verskuif soos die Heilige Gees my gelei het. So, ons gaan dan saam lees Lukas 7 vanaf vers 11. En die dag daarna was hij op weg naar een stad met die naam van Nain. En baie van zijn disciples en een groot menigte het saam met hom gegaan. En toen hij na by die poort van die stad kwam, word daar net een dooie uitgedra, die enigste seun van zijn moeder. En zij was een weduwee en een groot menigte van die stad was bij haar. En toen die Here haar sien, het hy innig jammer vir haar gevoel en vir haar gesê, moenie ween nie. En hy het nader gegaan en die baar aangeraak. Daarop staan die draers stil en hy sê, jongman, ek sê vir jou, staan op. En die dooie het regop gaan sit en begin praat en hy het hom aan sy moeder teruggegee. En vrees het allemaal aangegryp terwijl hulle God verheerlik en sê, een groot profeet het onder ons opgestaan en God het sy volk besoek. En hierdie woord aangaande hom het uitgegaan in die hele Judea en in die hele omtrek. Net tot zover uit die kostbare wonderlijke woord van die Here. Nou, geliefdes, ek nooi dan die manspersone wat kan staan om saam met my te staan as verteenwoordig is van ons huisgesinne, dan nader ons so die troon van God. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wat een wonderlijke voorreg om nou tot U te kan bid. Dit is een wonderlijke voorreg. Een voorreg wat alle mensen op aarde het, maar toch so min doen. En Jy, dit is een wonderlijke voorreg, want ons weet dat ons praat nou met U, die almachtige, levende God. U is die ene wat net een woord spreek, en iemand word sommer levend uit die dood uit. Dit wat ons ook nou saam gelees het. Jy, U is so almachtig, dat U kan net een woord spreek, en omstandighede kan verander vir soveel mense. Maar Jy, ons wil vanoggend net U dank vir hierdie voorreg, wat ons kan hê om met U te kan praat. Maar ons wat saam is, kom dink ook so aan mense wat vanoggend hier saam is, wat sit met 'n siektetoestand in hulle liggaam. Ons dank U, Here, dat U alreeds soveel mense deurgedra het in hierdie week. Maar ons kom bid ook vir hulle wat nog steeds smag na daardie genesing. Here, U is die groot geneesheer. En daarom kom bid ons ook so vir hulle elke een. Ons bid so vir vanaandse diens, ons bid so vir die Bybelstudie, Here, al die verrigtinge, ons kom bid daarvoor, maar bo alles kom bid ons vandag ook vir die redding van verlore siele. Daar is soveel verlore siele hier rondom ons in Rustenburg. En ons kom bid, Here, dat U ons sal gebruik as instrumente in U hand, om daar die mense na U toe te lei. Maar Jy, om dit te kan doen, het ons ook U woord nodig vandag, zodat ons hierdie woord met mense kan gaan deel. En daarom bid ons nou, Jy, kom maak nou deur U kostbare Heilige Gees ons harte stil. Kom help ons om nou te fokus op U woord. Ons kom bid en ons vra dit alles in Jesus Christus se wonderlike naam alleen. Amen. Baie, baie dankie geliefdes, ja dit is heerlik om so saam te kan bid. Nou, ons tekst van oordenking is daar die twee verse, vers 14 en vers 15 wat ons saam gelees het. En hy het nader gegaan en die baar aangeraak, dis ook van die kus, daar die wat, handvatsels wat die mens nou het, daar die baar en Jesus aangeraak. Daarop staan die draers stil en hy sê, jongman, ek sê vir jou, staan op. En die dooie het regop gaan sit en begin praat en hy het hom aan sy moeder
teruggegee. Nou, ek wonder hoe bang was daar die klomp draas daar die dag. Ewe skielik sit hierdie man weg op en hy begin te praat. En ek wonder wat het hy gepraat? Ek kan vir u sê, hy het God geloof. Hy het God geloof. En daarom wil ek met u praat oor hierdie tema, die begrafnis wat nooit plaasgevind het. Die begrafnis wat nooit plaasgevind het nie. Nou geliefdes, begrafnisse was nog nooit iets mooi nie. Ek het nog nooit gehoor iemand sê, dit was nou vir hulle oulik gewees, of enige iets in daardie lyn om by 'n begrafnis te wees nie. Nee, dit is altyd hartseer. Of dit nou 'n familielid van my is wat dood is, en of dit net 'n vriend is, en of dit 'n kollega is, dit is nooit maklik nie. Dit is 'n tyd van rou, dit is 'n tyd van hartseer. En met dit is dit gewoonlik so dat baie van die naasbestaandes nooit die lig aan die einde van die tunnel raak sien op so 'n begrafnisdiens nie. Dit is moeilike omstandighede. Maar hier in hierdie gedeelte lees ons van 'n unieke begrafnis. 'N begrafnis wat vroeër geëindig het as wat dit nou moes. Dit was nie 'n lang begrafnis gewees nie. Eintlik kan ons sê dat in 'n sekere sin is dit 'n begrafnis wat nooit plaasgevind het nie. Hulle het dalk die diensie gehou by die kerk en terwyl hulle nou besig is om hierdie kiste daar na die begraafplaas toe te dra, toe loop hulle in God vas. Hulle loop hulle in die Jesus vas. En die Jesus het medelee met hierdie ma wat haar kind aan die dood afgestaan het, en hy het medelee met al die mense wat hartseer is, en hy stop hulle eers. En hy raak aan hierdie handvatsel en hy begin te praat met hierdie dooie, en die volgende oomblik toe sit hierdie dooie kies regop en hy begin te praat asof daar niks fout is met hom nie. Hy het nie eers sekerlik nog 'n verkoue gehad. Hy was totaal en al genees, ek wil sê uit die dood uit lewend gemaak. En ons lees dat daar was 'n groot menigte gewees. En 'n groot vrees het op baie van daardie mense daardie dag gekom. So Jesus maak daardie seun wat dood was. Let wel, hy was nie siek nie. Dit was 'n begrafnisdiens gewees. Hy was dood gewees. En nou Jesus kom en hy maak hom lewend. Nou waarom het Jesus dit gedoen? Dit was die tyd wat Jesus op aarde was. En jou Jesus het sekere wonderwerke gedoen om te wys wie hy is. Sekere wonderwerke kon net die Messias gedoen het. Ek wonder wie kan vir my sê wat was daardie twee wonderwerke wat net die Messias kon doen? Goed, ek gaan dit sommer noem. Dat blindes weer kan sien. In die hele Bybel kan jy gaan lees. Ja, Ananias het wel vir Paulus gaan bid, maar dit was 'n opdrag van God gewees. Dit was net die Messias wat mense kon genees om te sien. En daarom toe mense sien, moes hierdie klomp Fariseërs en al die mense besef het wie is hy. Hulle moes daar en dan besef het dit is God. En dit is natuurlik net God wat mense weer lewend kan maak vanuit die dood uit. En dit is hoekom toe Johannes die Doper op 'n stadium gewonder het, maar is Jesus dan nou werklik die Messias? Hy het ook maar in sy menslike hart op 'n stadium gewonder daaroor. En daarom stuur hy toe van sy volgelinge en hulle gaan vra toe vir Jesus: "Here, is U die een wat moes kom? Met ander woorde, is U die Messias? Is U God?" En Jesus stuur hulle weg met hierdie besondere woorde, Lukas 7 vers 22. En Jesus antwoord en sê vir hulle: "Gaan vertel aan Johannes wat julle sien en hoor. Blindes sien weer, krepeles loop, melaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek. Aan armes word die evangelie verkondig." Dit is wat jou Jesus kan doen. En weet jy, ek het vandag vir julle goeie nuus. Hy kan dit nog steeds doen. Hy het nie verander nie. Hy kan dit nog steeds vandag doen.
Maar ek wil nie vandag met u praat oor genesing. Ek wil nie met u praat oor enige iets anders dan nie as net een ding vandag. En dit is almal van ons nie ook op pad na 'n begrafnis toe nie? Kom ek verduidelik dit bietjie beter. Is almal van ons nie ook op pad na 'n begrafplaas toe nie? Daar is soveel mense wat vandag op pad is na 'n begrafplaas. En een ding is waar, iemand wat in 'n kus lê, wat na 'n begrafplaas toe gedra word, kom nooit weer terug. Hy kom nooit weer terug nie. 'n Begrafplaas spreek van dood. Dit spreek van dood. Maar nou wil ek hê jy moet nou saam met my in die geestesoog, nou nie daar die begrafplaas sien wat hier buitekant die dorp is of hier in die dorp is nie. Sien nou saam met my 'n ander begrafplaas. Want het jy geweet daar is 'n ander dood waarvan die Bybel melding maak. Die Bybel noem dit 'n tweede dood. Dit is daar die mense wat nou al gesterf het, wat eendag weer gaan sterf. Hulle gaan 'n tweede dood beleef. Almal van ons wat hier sit, gaan dalk as jou Jesus nie voorkom nie, gaan almal van ons hierdie fisiese dood sien. Met ander woorde hierdie liggaam wat in 'n gat weggeberg gaan word, of sommige gaan dalk al veras word, hoe dit ook al is. Maar hierdie liggaam wat tot niet gaan, dis daar die dood. Maar dan is daar 'n tweede dood waarvan die Bybel melding maak. En dit is waar mense vir ewig geskei gaan word van God. Dit is daar die begrafplaas wat 'n naam het. En daar die begrafplaas se naam is die hel. Dit is daar waar mense eendag voor God gaan staan en hy gaan vir hulle sê, gaan weg van my. Ek het hulle nooit geken nie. In die poel wat brand met vuur en swaal. En jy moet nie dink dit is net 'n lekker partytjie daar nie. Dit is 'n pyniging vir 'n ewigheid lank. Het jy al jouself ingedink dat die vlamme gaan mense brand, maar hulle gaan nie uitgebrand raak nie. Wurms gaan hulle vreet, maar gaan hulle nie opvreet nie. Vir hoe lank? 'n Ewigheid lank. Dit is daar die begrafplaas met die naam van die hel waarheen baie mense vandag op pad heen is. Jou Jesus praat van daardie plek in Lukas 13 vers 28. En hy sê, daar sal geween wees en geknars van die tande, wanneer julle Abraham en Isak en Jakob en al die profete in die koninkryk van God sal sien, maar julle self uitgedryf word buitentoe. Dink nou hoe daar mense uiteindelik eendag voor die Jesus gaan staan. Baie van hulle het al gesterf. Sommige is weggeneem. En hulle staan daar voor die Jesus. En hy sê vir hulle, gaan weg van my. Hulle sien die heerlikheid, hulle sien die wonderlikheid van die hemel, maar hulle kan nie daarheen gaan nie, want hulle word weggeneem deur die engele in hierdie begrafplaas, die poel wat brand met vuur en swaal. En so is daar baie mense wat vanoggend nog geestelik dood is. Jy geweet, 'n mens word geestelik doodgebore. Dit sê die Bybel. 'n Mens word geestelik doodgebore. Ek gaan nou so 'n bietjie daaroor uitbrei. En nou terwyl 'n mens geestelik dood is, lê ek mos nou in die kus. Want waar lê 'n dooi? Hy lê in die kus. Nou lê daardie persoon wat geestelik dood is in die kus en daardie kus word elke dag nader gedra aan hierdie verskriklike begrafplaas. En jy moenie dink jy gaan daar 'n gat gegooi word en is verby nie. Ek sê weer, dit is 'n ewige pyniging. Maar nou het ek vir u goeie nuus. As u vandag daar sit en u voel die Heilige Gees oortuig u dalk nou in hierdie oomblik al dat u geestelik dood is, dat u op pad is na daardie plek, dan het ek vir u goeie nuus. Kyk wat sê die Here vir u. In Esegiël 18 vers 23. Het ek dan miskien 'n behaag in die dood van die goddelose? Spreek die Here, Here. Nie liewe daar dat hy hom bekeer van sy weë en lewe nie. En dan sê Esegiël 18 vers 32, want ek het geen behaag in die dood van hom wat sterwe nie, spreek die Here, Here, bekeer julle dan en lewe. Dis wat die Here sê. Die Here wil ook vandag mense lewend maak.
Ja, Jesus, dat mense wat hier sit, wat sê, maar ek is al jare gewend, maar ek wil vandag hê, spat die idee en sit het een kant vir oggend, want ek weet, daar is iemand hier waarvoor jy die boodskap vir oggend is. Ek weet het met my hele hart, die Here het dit so wakker gemaak hierdie week in my hart, en daarom weet ek, daar is iemand wat hier in 'n kus lê, en die Jesus staan vir oggend hier, net soos daar ons saam gelees het, hy kom daar en hy sien hierdie menigte wat daar is, en wie sien hy raak? Hy sien daar die persoon in die kus, en hy nederlei, en hy kom nader en hy sê, ek sê vir jou, staan op. Die Here kan vandag die lewend maak. Nou kom ons kyk na 'n paar gedagtes in hierdie gedeelte. Die eerste is, die seun was dood. Ek sê weer, hy het nie verkoue gehad nie, hy was dood gewees. Ons lees in vers 12, en toe hy na by die poort van die stad kom, word daar net 'n dooie uitgedra. 'n Dooie. Wat 'n desperate toestand. Geen lewe meer in daardie liggaam. Lê net daar in 'n kus. Hy is doodverklaar. En nou is die mense besig om hom daar na die begraafplaas toe te dra. Al wat dan nog moet gebeur is die predikant wat daar moet gaan staan of wie ook al om daar op die grond in sy hand te vat en te sê, stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Dis al wat dan nog moet gebeur. Niks verder meer nie. Dit is verby. Of is dit verby? Nou ons mag dit ook met die eerste oog opslag nie raak sien. Maar soos ek vir julle nou gesê het, hierdie verhaal is ook 'n verhaal net sowel van my en u lewe. Hierdie verhaal is net sowel ek en u sien vir 'n oomblik uself in daardie kus. En hoe dat die mense besig is om u te dra. Ek wil sê, kom ons sê die bose besig is om u te dra na hierdie geweldige verskriklike plek, die plek met die naam van die hel. Dit is waar mense vandag op pad heen is. Nou ek het vir u gesê, mense word geestelik doodgebore. Hoekom word 'n mens geestelik doodgebore? Ons lees dit in die eerste boek van die Bybel, Genesis. Hoe dat God vir Adam en Eva gesê het, julle kan van al die bome eet, behalwe van daardie een boom. Julle mag nie van daardie boom eet nie. Hy kom gee vir hulle 'n toets. Hy kom gee vir hulle daar die wil om te besluit, wil ons of wil ons nie. En hy sit daar die boom daar vir hulle. En natuurlik ken ons die verhaal van die ou Satan wat homself voorgedoen het as 'n slang en hy kom daar en hy kom praat met Eva en Eva luister na hierdie slang en sy neem daar die vrug en sy eet daarvan. En hier kom haar man en hy sien sy het van die vrug geëet en sy bied vir hom ook aan en hy eet ook daarvan. En in daardie oomblikke vind die sondeval plaas. Maar ek sê weer, wat het die Here vir hulle gesê, wat gaan gebeur as hulle van daardie vrug eet? Hy het gesê hulle sal sterwe. Het hulle daar dood neergeval? Nee. So het God dan gelieg? Nee, God lieg nie. Wat het dan gebeur? Van daardie oomblikke af was hulle geestelik dood. Dink aan die woord dood as skeiding. Dis eintlik wat die woord dood beteken. Skeiding van die tydelike tot die ewige. Die tweede dood is, ek word geskei van God. So dood is skeiding. Nou sê die Here, julle sal geskei word van my geestelik. En net so word alle mense vandag in daardie geestelike doodsheid gebore. Die Here sê dit vir ons in Romeine 5 vers 12. Daarom soos deur een mens die sonde in die wêreld ingekom het en deur die sonde die dood en so die dood tot alle mense deurgeding het omdat almal gesondig het. Net so terloops, ek het Vrydag aan die mense gedeel. Dis hoekom Jesus 'n maagdelike geboorte gehad het. Want die sonde van die sondeval word deur die man oorgedra. Daarom is dit so belangrik dat Jesus 'n maagdelike geboorte moes gehad het, sodat hy sonder sonde gebore kon gewees het. Petrus sê self, hy wat sonder sonde was, wat geen bedrog geken het nie. So dit is hy. Maar ons is nie so oulik nie.
Ons wordt als een papa geboren, babetje in sonde ontvang geboren, geskei van God af. En so is ons op pad naar die begraafplaas. Ek sê weer, die begraafplaas van die hel. En al sou hier die begraafplaas, die reis daarin ons 20 jaar neem, dalk 30 jaar, dalk 60 jaar, dalk 80 jaar, hoe lang ook al dit neem, daar is baie mense wat op pad is daarin. En hulle kan uit hulle self uit niks doen om daar weg te kom. Niks, absoluut niks. Hoekom nie? Want hulle is dood. Jy gesien dat die dooie daar sal klop en sê nie, wacht eers, en die kus van my lê nie reg nie, hulle moet hom so 'n bietjie skuif. Nee, hy is dood, hy kan niks van self doen nie. En net so is daar mense wat vandag geestelik dood is, hulle kan niks van hulle self doen om hulle self te red nie. Dus hoekom Jezus aarde toe gekom het. Daar is net een plek waar jy hulle gaan. Die hel. Maar ek sê weer, die Here wil nie hê mense moet na daar die afgryslike plek gaan nie. Daarom lees ons in Efesiërs 2 vers 1, en julle het hy lewend gemaak, wat dood was, deur die misdade en die sondes. Let wel, Paulus sê nie, julle was siek gewees nie, hy sê julle was dood gewees, en nou het God julle kom lewend maak. Wie die werk kom dien, toe kom doen, God in die werk kom doen. Ja, baie mense, sy verhaal vandag, die 8 November 2020 is nog steeds net soos hierdie jongmanse, op pad na die begraafplaas. Maar dan kom ons by 'n baie positiewe gedagte, en dit is Jesus se medelee. Ons lees in vers 13, en toe die Here haar sien, het hy innig jammer vir haar gevoel en vir haar gesê, moenie ween. So die Jezus kom daar en hy sien hier die ou moeder raak. Hy sien haar trane. Hy sien dat sy geskei is van haar seun. En hy het medelee. En hy kom en hy sê, moenie huil nie. En die volgende oomblik praat hy met hierdie dooi en hy sê, word weer lewe. Staan op. Nou ek wonder, wat sou ons uit aksie gewees het as ons daai dag daar was. Kom ek sê dit is 'n bietjie vandagse dag. Dink nou maar net, ons ry nou hier in die voertuie, almal se hoofligte is aan en ons is hier op pad in die stoet daar in die begraafplaas toe. Die volgende oomblik kom hier 'n voertuig en hy stop hier vir almal en hy breek en hy klim uit en hy sê nee, wag. En hy maak die lykswaal oop en hy maak daar die deur oop, hy maak die kus oop en hy sê vir hierdie man, hier kom, klim uit. Wat gaan ons doen? Ek dink, as die voertuig daar stop, hy man het nog nie eens uitgeklim nie, hy is allemaal al uit, en sê, nee wat, luister, jy het niks hier verloor nie, laat jy gaan. Dit is hoe ons is. Maar nie Jesus nie, hy gaan en hy gaan praat met hierdie persoon wat dood is. Hy het medelee gehad. Hy bring allemaal tot een stilstand en hy maak hierdie persoon weer lewend. Nou geliefdes, ek het al vir u gesê, maar ek wil hê dit moet insink vandag. En dit is, al word alle mense gebore op pad hel toe. Alle mense, maak nie saak uit wat sy huis uit u kom nie. Alle mense word gebore op pad hel toe, na hierdie begraafplaas toe. Hulle word gebore in daardie sonde toestand, verwyderd van God af, geestelik dood. Terwyl alle mense in daardie toestand gebore word, is daar iemand vooroggend wat medelee het, wat nie wil hê dat mense moet sterf en dat hulle na daardie begraafplaas geneem moet word nie. En dit is Jesus Christus. Hy het medelee. Kyk wat sê die Here in 2 Petrus 3 vers 9, ek weet, dis 'n verwysing eintlik na die wederkoms, maar ons kan dit net so deel daarna. Wat is God se aard vandag vir mense wat geestelik dood is, wat in daardie kus lê, wat op pad is na die hel toe? Wat is sy hart vir daardie mense? 2 Petrus 3 vers 9, die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal
tot bekering moet kom. Allemaal kom ongelukkig al nie tot bekering nie, want God grijpt niemand achter sy nek en hy dwing hom in iets in nie. Hy lul sy keuse by my en nie. Hy het al die weg gebring op Golgotha. En selfs Jesus weet hoe erg hierdie dood is. Hy weet hoe erg dit is in die hel. Geloof in my, God het die hel gemaak, so hy weet hoe erg die hel is. Dit is nie 'n plek wat in die eerste plek gemaak is vir die mens nie. Dit is gemaak vir die duivel en vir sy trawante. Dit is nie 'n plek vir die mens nie. Maar omdat die mens in al die geestelike doodheid ingedompel is, as hulle nie kies om Jezus in hulle lewe te kry nie, dan gaan hulle ongelukkig na daar die plek toe gaan. En omdat God weet hoe verskriklik erg daar die plek is, 'n plek wat gemaakt is vir die duivel, waar hy gepynig moet word. Hy gaan nie daar rondloop met 'n spitvink soos die kinders dit uitbeeld nie. Hy gaan self ook gepynig word daar. Terwyl dit so 'n verskriklike plek is, wil die Here nie hê mense moet daarheen gaan nie. Daarom het hy hierdie wonderlike hemel verlaat. Die serafs wat roep, heilig, heilig is die Here. Alles is so skoon daar, onbevlek. Die heerlikheid wat daar is. En jou Jesus besluit om daar die pragtige plek te verlaat. Om as 'n ou pap babietjie gebore te word op hierdie vuil aarde. En hier het hy groot geword, eintlik maar as 'n slaaf, die seun van 'n timmerman. En mense het hom gespot op 'n stadium, hulle het valse getuienis teen hom gebring, en uiteindelik het hulle hom geslaan, stikkend geslaan. En hy moes nog sy kruis gedra het na Golgotha toe, daar die bloed wat daar op die paadjie gelê het. En uiteindelik as hy daar met spykers, hy, die almagtige God, is hy met spykers die mense aan 'n kruishout vasgeslaan. En daar hang hy, totdat hy sy laaste asem uitgeblaas het, en hy sê die pragtige woord, tetelestai, dit is volbring. En daar die woorde, en die feit dat hy 3 dae later uit die dood uit opgestaan het, het jou Jesus dit moontlik gemaak, dat mense, vandag lewend gemaak kan word uit daardie kus uit. Want hy het betaal daarvoor. Hy het betaal daarvoor. En dalk voel jy vandag soos 'n mislukking. Dalk voel jy vandag soos die grootste mislukking in die wêreld. Dalk voel jy dat God nie eens meer belangstel in jy nie. Dalk voel jy so. Maar ek het vir jy goeie nuus. Die jou Jesus stel juis belang in jy. Daarom het hy die boodskap vandag gebring. Want hy wil nie hê dat u na daardie verskriklike plek moet gaan nie. Die Here wil mense red. Die Here wil mense vandag ook nog steeds lewend maak. En dit is net moontlik deur sy kosbare bloed. Jy weet daar's baie mense daar buite wat gaan sê jy moet nou hierdie doen, jy moet daardie ook doen, jy moet hierdie doen. Nee, dit is ons in daardie. Ons word net gered op grond van een element. Deur die kosbare bloed van Jesus Christus. Dit sê Efesiërs 1 vers 7 vir ons. In hom het ons die verlossing deur sy bloed. Die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. Hy is die enige gebore seun van God wat die dood oorwin het. Hy het die sleutel by hom. Hy is die ene wat in staat is om vandag vir miljoene, biljoene mense te sê word weer lewend en hulle word uit hierdie geestelike dood uit lewendig. En hulle kan lewe. En nou wil ek vir u sê, kyk, die bose is dalk besig om u te dra na die kus op pad na die hel. Maar vandag is die Here nog hier om lewend te maak. Jesaja 55 vers 3 sê, neig julle oor en kom na my toe. Luister en julle siel sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit, die bestendige genade bewyse van Dawid. So daar's een ding wat u wel moet doen. En dit is nie 'n werk wat u doen nie. Dit is om 'n keuse te maak. Om 'n keuse te maak is nie 'n werk nie. Nie werk. God kom doen die werk. Dit is hoe my Efesiërs 2 vers 8 en 9 sê, uit genade word julle gered.
Ons wordt uit genade gereed. God komt in die werk. Die als zijn bloed komt was en is kon, die als zijn bloed komt maken. Hij mijn leven. Dit is hier die zin. Hij zegt het absoluut niks gedoen nie. Maar die Heere geeft wel voor ons wat geestelijk dood is. Geef ons iets om te doen. En dit is, ek moet kies. Ek moet jou Jezus kies. En so kom die Heilige Geest en hy kom praat met iemand. Die Heilige Geest kom werk met iemand in hulle hart. Dat die so een project volgen. Dat waar jy net die Bijbel lees. Of daar waar ook al waar jy is. Maar die Heilige Geest kom trek jy soos een magneet. Hy kom trek jy en hy wys vir jy een persoon. Jezus Christus. Jezus het ons gesê, hy kom van my getuig. Hy kom wys Jezus vir jy. En in die oomblik, terwijl jy dat verlore voel, en terwijl jy voel, maar jy is op pad naar die hel, en die Heilige Geest kom oortuig jy daarvan, wat moet jy dan doen? Net een ding. Hier is ek, Here. Dis om een keuse te maak vir die Here. En geloof my as jy net sê, hier is ek, Here. Jy doen het al in die hart. Jy hoef nie eens hardop te sê nie. As jy as jy focus op jou Jezus en sê, Here, net jy kan my red, dan kom doen hy die werk. En hy kom vat jy dan. En hy kom wederbaar jy, sodat jy wedergebore kan word. Dan kom maak hy jy levend, sodat jy nie weer geestelik dood is. En jy sal dan nooit weer geestelik dood wees nie. Hy sê ons, ek sal jou siel levend maak. Dan kan jy vir ewig lewe. Daar die dag as jy dit doen, kan jy die ewige lewe. Goed. Dan die derde gedachte, Jezus gee die seun weer terug aan sy moeder. Lukas 7 vers 15, en die dooie het regop gaan sit en begin praat en hy het hom aan sy moeder teruggegee. Nou geliefdes, dink dit hierdie wonderlijke blijdskap wat daar was. Hierdie ma wat die een oomblik huil en die volgende oomblik word haar seun vir haar teruggegee. Dit is soos daar die verhaal van hierdie man wat nooit sy pa geken het, nooit, en hy gaan doen navorsing en hy begin te soek, en iemand hoor van hierdie man wat sy pa soek, en hy kom help om soek, hy los sy werk, alles, hy kom help hierdie man soek, hy help om financieel, hy is die hele tijd saam met hom, en hy bring hom toe uiteinde tot op een plek waar hierdie man toe sy vader ontmoet, en die groot blijdskap wat daar was, op hierdie pa sy gezicht, om vir die eerste keer in jare sy seun te kan sien en om te kan ontmoet. En net so is Jesus die een wat ons help om by die Vader toe te kom. Jesus is die ene, hy het die prijs betaal. Hy het dit moontlik gemaak en vandag help hy mense, hy kom maak hulle lewend sodat hulle verenig kan word met die Vader. En dis hoe kom Jesus sê in Efesiërs, goed, ek het, ek het hom nou nie daar in nie, dit is, ek gaan nou by hom kom, ja, goed, wacht, ek gaan nou by hom kom. Kom ons lees Lukas 15 vers 7 wat sê, ek sê vir julle dat daar net so blijdskap sal wees in die hemel oor een sondaar wat hom bekeer, meer as oor 99 regverdiges wat die bekering nie nodig het nie. So dit is wat die Heer Jezus kom doen, hy kom verenig ons weer met die Vader, hy kom bring ons weer terug in daar die verhouding met die Vader, dit is wat hy doen, ek wil weer vir u sê, die Heer is nie daar om enig iets anders te doen, nie. Die Heer wil hy, moet verenig word, daarom sê die Heer Jezus, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie, dit is wat die Heer Jezus vandag doen, hy kom verenig ons weer met die Vader. Maar nie net kom red die Heere ons. Ek het vir u gesê, wat doen hy nog? Hy kom, bring ons na die Vader toe. En dit is een gedachte wat baie mense mis vandag. Mense sê, ek is gered. Dan mis jy die punt dat jy dink jy is net gered. Jy word nou deel van die huisgesin van God. Jy het al ooit gedink in die lewe. Jy word nou deel van die huisgesin van God. Die woord sê dit vir ons in Efesiërs 2 vers 19. Soos jy dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God.
Met andere woorden, hij komt met ons in het van die hel niet. Hij komt maak ons deel van Godse gezin. Hij komt maak ons deel van die wonderlijke verhouding wat ons met God kan hebben. Daarom kan ik dan bid, onze Vader wat in die hemel is. Want dan is hij eerst mijn Vader, als ik levend gemaakt is. Maar weet u, daar is nog iets wat baie mensen mis. En dit is niet net, kom jou Jezus en hij verenig ons met God die Vader. Niet net word ons deel van die huisgezin van God niet. Ons blijkt wat nog achter op aarde. Jou Jezus kom gee ons terug aan die aarde, aan die wereld. Ons is in die wereld gebore en so kom maak hy ons levend. Maar nou, als ons gered word, gaan ons misschien nou net dood en ons gaan hemel toe nie. Ons blij achter om wat te doen. Ons blij achter om voor die rest van die mensen te wijs hoe lyk dit om deel te wees van die huisgezin van God. Dis ook om ons achter blij. Dis ook om die Jezus gesê, jylle sal my getuies wees. Daarom het hy gesê, ons moet een voorbeeld wees vir ander mense. Daarom het hy gesê, wees heilig. En die woord heilig beteken ons om anders te wees, om een kant te wees. Met andere woorden, ek moet anders wees as die wereldlinge daar buiten. Hulle moet in my leven Jezus kan sien. En dit is wat die Jezus doen. Hy kom gee ons terug vir die wereld, om een verskil in die wereld te gaan maak. En daarom lees ons in Romeine 12 vers 2, en word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander door die vernieuwing van julle gemoed, zodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Hy kom gee ons terug, zodat ons een verskil kan maak in hierdie wereld. En nou wil ek afsluit en vir u sê, die gat is alweer gegaan. Die hel bestaan alweer. Alhoewel daar nog niemand in die hel is. Want daar is ons nou nog mensen wat in die dodenryk is en die ander is in die paradijs. Maar geloof my, die hel is daar. Die gat is klaar gegaan. En nou is het die keuse vandaag. Gaan iemand net daar blij en in daar die kus gedra word tot uiteindelijk daar die woorde wat hy van Jezus gaan noem, gaan weg van mij, het jou nooit gekend. Of gaan u vandaag reageren op die stem van jou Jezus, wat sê, staan op, word levend. Al wat u moet doen vandaag is net om te sê, Heere, ek het die stem gehoor, hier is ek, ek kom gee my oor in u, net als u gewillig is. Dit is wat die Heere wil doen. En dan als u dit doen, kan u weet, daar die begraafplaas, daar die geestelike begrafenis in die hel, sal nooit plaasvind vir u. Want mense wat vandag die jou Jezus in hulle lewe het, gaan nooit daar die begrafenis sien. Nooit. Want die Heere doen nie halwe werk. Hy red volkome. Amen. Kom ons bid net een woord sê. Geliefdes, kom ons bid saam, ek wil hê al die oë moet gesluit wees, niemand kyk rond in hierdie oggend nie. Ek wil baie graag vir iemand spesiaal opdra aan die Here. As daar iemand is wat vandag voel, die Here het met u gepraat, u is nog op pad naar die hel toe, dan wil ek vir u gebed doen vandag. Dis al wat ek wil doen, wil u net opdra aan die Here. As u een van die mense is, dan vraag, steek net vannacht op die hand en laat sak om weer. Ek wil graag vir jou gebed doen. Baie dankie, ek sien daar die hande achter. Dankie, ek sien ook daar die hande ons. Dank die Heere vir daar die hande wat opgegaan het. Dan kom ek daar dan u nou op aan die Heere. Heere, een hand opsteek red nie. Maar ek het gevra dat hulle die hand opsteek, want u sien my hart. Ek wil hulle nou by die voete neer lê. En ek wil vra o Heilige Gees dat u vandag hulle so besig sal hou met die gedagte van hierdie boodskap, dat hulle aan niks anders sal dink nie.
en dat hulle voor hierdie somsak vanavond op hulle knieën sal val in gebed tot U om te sê, Here, hier is ek. Dalk is daar van hulle wat dit in hierdie oomblikke doen. Maar ons kom bid, Here, dat U ook hulle so sal raak sien. Dankie ook vir ons ander, Here, wat alwees die getuienis het dat U ons gered het. Here, ons dankie vir U bloed. En ons kom bid dan nou, Here, dat ons ook hierdie boodskap sal gaan uitdra, dat het nie net hier bly nie, maar dat ons môre daar by die werk, daar by die huis, by die inkopiesentrum, waar ook al vir mense sal gaan vra, is hulle al vrygemaak van hierdie begrafnis. Ons kom bid, Here, help ons daarin. Ons vra en ons bid dit alles in Jesus' wonderlike naam. Amen. Baie dankie geliefdes. Ons eer die Here daarvoor. Nou ja, ons gaan dan afsluit by die lied op die bord, I Surrender. En as jy nou vandag gevoel het maar die Here